Goeiemôre en baie welkom saam met my Jacqueline Venter hier in die groot kombuis. Dis koud, dis nog steeds winter en ons allemaal sien uit na warmer dae. Maar vandag gee ek jou 'n idee wat jy vanaand vir aandete kan maak. Iets sout en iets soet, soos altyd hier op die groot kombuis. Ek wys jou vandag hoe om met oorskiet hoender 'n heerlike aandete taart te maak met allerlei dinge wat jy in jou yskas reeds het. En dan 'n blaardeeg vla skuif met marshmallows en gekookte vla. 1, 2, 3. En vanaand is aandete op die tafel. Om ons taart te maak, het ek dan reeds gaar hoender wat oorskiet is van gisteraand se ete hier in my bak gegooi. En dan het ek 'n hele koppie mayonaise. Dit sit nou 'n klomp vloeistof binne in ons heerlike taart in. En dan het ek 'n blik sop. Jy kan hoendersop of mushroom sop gebruik, enigiets wat vir jou kan werk of wat jy in die yskas het. 'n Koppie klaar gaar hoender saam met jou rys. En dan 'n hele koppie kaas, lekker gerasperde kaas, net om as jy byt so 'n heerlike trek in jou mond te gee. En dan 'n koppie selery, klaar lekker fyn opgeklits en opgechop. En dan hardgekookte eiers. Wie sou dit kon dink? Dit het dalk oorgebly van vanoggend se ontbyt en jy kan dit net eenvoudig in jou taart ingebruik. En dan het ek heerlike eie opgechop en toe gebraai in my pannetjie en hulle het so 'n soet smaakie gekry en ek sit dit in hierdie heerlike taart. Dan meng jy nou alles baie versigtig deur en jy sit by hierdie tyd jou oond op 180 grade. En dan dink jy nou verder en jy soek 'n baie mooi pan of pot of bak wat jy vanaand jou kos in kan bedien. As jy hierdie nou baie mooi klaar deur gevou en gemeng het, sodat jou mayonaise en jou sop oral uitkom, gooi jy dit in jou pragtige bak of pan wat jy voor die tyd baie goed gespuit het. So hier gaan ons. Ek gooi dit heerlik binne in. En dan om hierdie taart nou iets anders te maak, anders as wat jou buurvrou dalk doen of jou skoonsister, gaan jy dan skyfies, harde skyfies vat, hulle opbreek en met botter meng. En dan gooi jy dit bo op jou taart om 'n krakerige bokant te kry. Jy sit dit dan alles saam in die oond op 180 grade en dan sien daar, het jy vanaand se aandete taart reeds in die oond. En dan om ons blaardeeg vlaaskuiwe te maak, gaan ek julle weer herinner aan my klein triek oor hoe jy blaardeeg bak sodat dit nie oppof nie en dat dit sy vorm hou. So soos julle kan sien, het ek reeds my eerste deeltjie gaatjies ingedruk en dit is bloot net om die blaardeeg nie op te laat pof nie. So wat jy doen is jy steek dit vol gate, sit dan op nog 'n bakplaat 'n kleewerende sproeipan en dan 'n gewiggie bo-op. Want as jy dit bak, dan bly dit plat en dit sal die pragtigste vlaaskuiwe maak. Ek het dit nou reeds gedoen en nou gaan ek julle wys hoe om 'n vulsel te maak. So om die vulsel te maak, gebruik jy 300 gram marshmallows en 750 ml gekookte vla. Jy meng dit en jy mikrogolf dit op 100, skuis tog, in jou mikrogolf vir elke minuut wat jy dit baie goed roer tot alles gesmelt het. En dan, om dit bymekaar te sit, neem jy dan jou blaardeegskuiwe en jy vat dan jou vla wat jy so rukkie in die yskas gelos het om ferm te word en jy smeer dit net eenvoudig. Nou kan julle sien dit is lekker ferm want dit is die gelatine in die marshmallows wat maak dat hierdie nou so heerlik aan mekaar vassit. Jy kan dit dan nou aanvul en smeer so mooi soos wat jy dit nodig het. Jou boonste deelte bo-op sit en dan kan jy dit sny in die porsie grootte wat jy dit vanaand in wil bedien. En dan net so bedien jy dit saam met arbeie en 'n bietjie kaneelsuiker, net soos jy dit wil hê. Maar daar's jou idee vir vanaand vir aandete. Dit is 'n hoendertaart met krakerige hoenderskyfies bo-op en dan heerlike blaardeeg vlaaskuiwe vir almal se soetand.